Ja, soos julle vroeër gehoor het, vandag is Wêreldhartdag en ons het, ek en Jennifer het hierdie afgelope week EKG toestelle gedra om te kyk wat doen ons harte, ons hartkloppe, ons hartritmes, al die dinge. En om ons meer daaroor te vertel het ons vanoggend 'n sportgeneeskundige hier by ons, Dr. Herman Rousseau. Herman, goeiemôre, baie welkom. Baie dankie, goeiemôre julle. Sjoe, ons wil nou nog nie ons resultate hoor nie, hoor. Ek hoop dit is goed, maar jy glimlag daarom, so lyk my. Ek is nie te bekommerd nie. Is jy nie te bekommerd nie? Hoorie, maar kom ons kom net by Wêreldhartdag uit. Wat is dit? Hoekom is die dag uitgeroep? Ek dink dit gaan baie oor bewusmaking en ek dink daar is groot wanpersepsie partykeer wat mense dink van hartgesondheid. Ek dink vir 'n groot gedeelte van die publiek dink hulle aan iemand met 'n hartprobleem is noodwendig 'n ou persoon met hoë bloeddruk en hoë cholesterol. En die realiteit is ons sien eintlik 'n groot groep pasiënte of atlete veral in ons wêreld wat eintlik wat aktief is en gesonde mense is op die oog af wat met hartmoeilikheid is. Veral wat ons praat van aritmie en disritmie. As mens gaan kyk na die statistieke en dis wat ons eintlik maar in die mediese wêreld baie bekommerd oor was, veral na COVID-19 is wat is die effek van virale infeksies, wat is die effek van tropiese siektes op 'n mens se hart? Dan dink ek die mense is eintlik bietjie oningelig oor wat is die effek en die gevare vir 'n mens se hart daar buite. Jy het nou baie dinge genoem en ek dink jy is heeltemal reg. Ek dink nie ons besef die effek van virusse, virale infeksies op die hart nie. Ek sou nooit daaraan gedink het nie. En selfs jy is heeltemal reg as jy sê mense dink baie keer aan hartsiektes aan ouer mense. Weet jy, dit sal nie nou met my gebeur nie, dis 'n probleem. Ek seker my hart is fine. So mense dink nie gewoonlik daaraan nie. Ek wil weet, wat is die basiese simptome van disritmes? So 'n pasiënt sal tipies by ons inkom en hy sal sê hy's duiselig of hy voel hy het hartklopings, is 'n baie algemene een. Ja. Ons sien by die atlete sal hulle vir jou sê ek sukkel om my vermoëns, ek sukkel om my vlak van prestasie in by te bring, voel duiselig. Party in 'n gevorderde gevalle jou meer gevaarlike dis, dit meer kan 'n mens klaar van borskaspyn en duiseligheid wat 'n mens sinkopie kry wat 'n mens waarskynlik aan iemand wat flou sal word. So dit is die meer dramatiese tekens wat 'n mens sal sien. Oké, okay, 'n gewone hartritme dan nou, wat is dit in jou hartspoed? Hoeveel kloppies per minuut moet mens hê? So ons praat van die ou tradisionele 60 tot 100. So iemand met 'n hartspoed van tussen 60 en 100 word beskou as normaal. In atlete kan dit natuurlik baie minder wees. Dis normaal vir 'n atleet om met 'n rustende puls van 45, 46 slae per minuut rond te loop. Wat belangrik is van 'n pulsspoed is, dit gaan nie net oor die spoed nie, maar ook oor die ritme. So dit is met die ritme van die hart, praat ons van 'n sinusritme. So die hart moet eintlik dan mooi klokslag, mooi klop en dan die tempo, normale pulsspoed is tussen 60 en 100 is 'n goeie aanduiding. Okay, so daai sinusritme het nou niks met jou neus te doen nie, nê? Definitief nie selfs sinus nie. Ek is dankbaar. So enigiets onder of bo daai wat jy gesê het, is dan nou die abnormale ritmes of hartspoed. Dis reg. Hoe gaan jy dit nou noodwendig weet? Is dit regtig net iets wat jy voel? Okay, wag, hier voel ek ook my hart klop bietjie vinniger. Is dit iets wat mense kan voel of voel jy dit baie keer glad nie, maar jy tel dit tog op as jy nou 'n monitor dra byvoorbeeld? So ek dink wat baie belangrik is daar, dis nogals ook 'n aanduiding van die tegnologiese wêreld waarin ons lewe, sal 'n pasiënt by jou kom en sê, "Julle my Garmin sê vir my, my rustende pulsspoed is baie hoog, moet ek bekommerd wees?" En dan het hy absoluut geen simptome behalwe miskien 'n bietjie angstigheid wat hy begin en nou bekommerd raak daaroor nie. So dit is baie normaal om ektopiese slae te hê wat 'n mens se hart amper voel asof hy 'n slag mis. So daar's 'n baie normale respons. Waar ons bekommerd raak is daai patroon begine vorm en as daai simptomaties raak. So 'n abnormale puls met simptome sal my bekommerd maak en sê hierdie pasiënt kort verder ondersoek. Hy kort waarskynlik iets soos 'n Holter EKG wat vir ons die elektriese aktiwiteit van die hart kan monitor oor 'n lang periode. OK. Gepraat dan nou daarvan. Ek en Jennifer het elkeen so 'n Holter EKG. Ek dink Vertis het is die maatskappy wat saam met jou dit doen, hè. Dis korrek. En ons het dit nou gedra vir die afgelope paar dae wat jy dan nou kan sien terwyl ons slaap, terwyl ons opstaan, eet, hardloop, draf, stap, whatever ons doen, sien jy dan nou die hartritme. Daar is Jennifer se nou op die skerm. Hoe lyk haar? Lyk sy darm gesond? So wat ons kan sien by Jennifer, so die minimum hartspoed wat sy behaal het was 52 slae per minuut. So as ons nou praat van normaal tussen 60 en 100, dan sê jy nou skrik, maar is 52 nie te laag nie. Maar as jy gaan kyk wanneer dit gebeur het, dan was daai heel laagste
Polspoed was 4:30 in die oggend geweest. Waarschijnlijk op een oggend wat je niet hier moest werk nie, of waar je niet vroeg moest opstaan. Dit moest een zaterdagochtend geweest. So, daar krijg ons die term sinus bradycardie. Sinus ritme, met andere woorden, is een normale ritme. Ja. Die bradycardie is die term wat ons gebruikt voor starige polspoed. So, dat is 100% normaal. Iemand wat in rem slaap is, iemand wat diep slaap, zal die polspoed so laag gaan. Frans, bij jou was het 55 slaap per minuut en dit was op 4:30 die ochtend. So dit is waarschijnlijk waar jij in jou diepste slaap was. En weer eens, sinus bradycardie, dat is normaal voor iemand in een diep rem slaap. Okay. Maximum hartspoed het opgegaan tot bij 139 en het was 6:50. So of het tijdens een program was of in die verkeer was, dit is een normale respons voor mensen hartspoed om op te gaan als een mens dan oefen, als een mens spanning ervaar, als een mens pijn ervaar. Of bloot als mens bezig is. Dit natuurlijk een ander belangrike ding is ook maar die rol van stimulante. Koffie, cafeïne kan ook alles een effect hê. So ek het gesê, ek denk myne was op 160 as ek die vorige ene onthou nou. 160, so dit sal normaal wees as ek geoefen het bijvoorbeeld vir dit om op te gaan tot 160. Absoluut. En dit is eintlik die lekker ding van hierdie Holter EKG van Vertice wat ons gebruik. Ons het nou by die Bloubulle ook een interne studie gedoen, wat jy kan oefen met die structuur. Want so dit is eigenlijk interessante data en handige data om te zien wat gebeurt tijdens rus, wat gebeurt tijdens oefen, hoe reageer die hart op een oefenstimulus. Kan jij nou, daar bijvoorbeeld, Jennifer'sin is 160 slaap per minuut maximum, myne was 139. Is sy met ander woorde, kan jy sien, sy is fikser as ek? Of sien jy dit nie daardeur nie? So, daar is die manier as mens wil weet wat is jou maximale harttempo, dan is daar een formulietje wat hulle gebruik, 220 minus jou ouderdom. Ons weet dat dat eintlik nie baie akkuraat is nie. Dit is maar net een merker. Dit is nie baie absolute waarde nie, want fiksheidsvlakke verskil. Die type oefening wat jy gedoen het sal verskil. Was jy rustig op een fiets en wat is zone het jy geoefen? Of was het regtig een harde burst waarvan ons praat wat jy gedoen het? Nou as jy nou sien, excuse Jane, maar as jy nou sien iemand het nou so holter nodig wat hulle moet dra, EKG en die proces, die monitorproces deurloop, nee? Wat sien julle alles daardeur? So wat mense moet onthou, EKG meet eintlik die elektriese aktiwiteit van die hart. Okay. So dit gaan vir jou inligting gee ten opsigte van die ritme van die hart en die tempo van die hart. Jou 12 afleiding EKG's wat ons in die hospitale gebruik, gee vir jou meer inligting ten opsigte van die grootte van die hart en hoe lyk die hartspier. Hierdie is 'n 3-lied EKG waarvan ons praat. So dit is eintlik die elektriese aktiwiteit van die hart. So wat baie handig is hier, soos dit vir ons sê, is daar disritme, met ander woorde, is daar een onreëlmatige hartloop, of is daar te vinnig, of het is daar gehardloop, of is daar abnormale hartloop tussenin, waar dan nou symptome kan veroorzaak. Wel Herman, ek wens ons het langer tyd gehad om hierover te praat, want mense wil so graag nog kom by gezonde eetgewoontes en al die dinge wat definitieve invloed het op ons hart en hoe gezond ons hart is. Ons gaan jou verseker weer moet kry om met ons te kom gesels. Waardeer, baie dankie. En dan Dr. Herman Rousseau, sportgeneeskundige, en spesifiek vandag op Wêreldhartdag het ons gefokus op wat doen ons harte, en lyk my ek en Jennifer is daarom nog oké. Bly ingeskakel, hierdie nuus hierna.